Goeienaand. Ons wag vir die klok. Nou ja, vriende, ek dink ons begin om dankie te sê vir Bambi en Betsy vir die mooi musiek. Het is 'n koelerige dag, maar hier binne is dit eintlik, wat die hart betref, warm. Want die oomblikke wat ons hier gaan spandeer, as jy hier is in die oomblik, is die oomblik altyd vol. Is daar nie koue nie, maar warmte. En mag jy dit vanaand ook so ervaar. Daarom kyk ons net eers na 'n stapie verder wat 'n mens kan doen met stil word. Wat ek nou aan jou gaan voorlê, daar's 'n kans, miskien 'n goeie kans, dat as jy sou besluit, jy maak dit nou vir 3 maande deel van jou gebed, dat jy dan verlief raak daarop. Stil word is 'n ding waaraan 'n mens moet gewoond raak, maar jy kan gewoond raak, want jou siel het behoefte daaraan. En daarom praat ons vanaand oor wat tradisioneel genoem word, maar nou nie skrik nie, kontemplatiewe gebed. Die manier van doen wat vir baie mense die maklikste werk as 'n toegang daartoe, is baie dieselfde as die meditasie oor 'n Bybelwoord of so wat ons nou reeds oor gepraat het. Maar dit maak wyeer ruimtes oop. Ons beweeg in hierdie vorm van gebed in die wye ruimtes, anderkant woorde en gedagtes. Net die stilte van God se teenwoordigheid. The prayer of presence. Die rus by die Here. Dit kan deel wees van jou gesproke gebed waarin jy dinge van die Here vra en vir hom sê. Kom ons kyk na die manier van doen. Kies vir jouself enige simbool. Jy het nou met die Bybel miskien 'n woord gehad, hier enige simbool. Dis vir jou 'n simbool daarvan dat jy ja sê vir God se teenwoordigheid. Net dit. Met ander woorde, sit in sy teenwoordigheid. Dis die bedoeling. Solank daardie bedoeling daar is, ek praat nou net by, solank die bedoeling daar is dit goed so. Voorbeelde van die simbool wat jy vir jouself kies, 'n gebedswoord of naam, jou asem, jou hande, iets wat jy visualiseer, enige iets. Gaan in die stilte in met jou simbool en aanvaar die kom en gaan van ander gedagtes. Net solank jy hulle telkens kan laat los en terugkeer na jou simbool. Hierdie baie belangrik. Die ander gedagtes kom en gaan, nou miskien nog 'n bietjie meer, want daar's nie nou Bybelinhoud nie, dit is nou net ja vir God. Daar sal ander gedagtes wees, moenie hulle probeer weerstaan nie, solank jy hulle net kan los en 'n paar keer, nie haastig nie, saggies, soos ek gister gesê het, soos 'n skoenlapper wat op 'n blom gaan sit, sagkens terugkeer na jou simbool. Wat eintlik, dit gaan nie oor die simbool nie, nee, hy kan later verdwyn ook. Dit gaan oor jou bedoeling van ja sê vir God. Moenie daar sit met 'n verwagting of doel nie. Jy sê nie vir jouself, gister het ek nou so stil geword, ek wil vandag 'n bietjie beter doen nie. Daar's nie so 'n ding nie.
Daar's nie 'n manier om te beoordeel of te meet nie. Jy bly by jou intensie, jou bedoeling om ja te sê vir die Here en dit is genoeg. Wees altyd tevrede met wat gebeur het. Dis tog die regte houding van die gelowige. Ek weet die Here is by my en ek wil vir 'n tydjie net rus in daardie gedagte. En wat ook al gebeur, dit maak nie verskil daaraan dat die Here hier is. En dat hy weet, al dink ek nou en bekommer my oor dit en dat en alles, dit raas in my kop, maar hy weet my eintlike bedoeling is om net vir 'n rukkie by hom stil en rustig te raak. Vriende, ek sê jy kan verlief raak hierop, want mens se siel het iets van die aard nodig. Partymal neem dit ander vorms aan in 'n mens se lewe, maar hierdie is, kan maar sê, die suiwer vorm, wat deur die eeue in die Christelike kerk aankom. Reeds een van die pause in die 6de eeu het oor hierdie vorm van gebed gepraat, Paus Gregorius, en gesê, dis eintlik net rus by God. Goed, kom ons begin deur saam te sing. Here ons God, ons is hier saam by mekaar en ons dank U dat U nog meer hier is, aanwesig, teenwoordig as enige een van ons. Amen. Liewe vriende, genade vir elkeen van julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ons sing saam.
Vriende, en nou gee ek die woorde van Jesus vir jou eers met die oor in en daarna sal hulle op die skerm verskyn sodat jy oor hulle kan stil word. Waarom is julle oor klere bekommerd? Let goed op hoe die veldblomme groei. Ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie soos een van hulle geklee nie. As God die gras van die veld so klee, hoeveel te meer nie vir julle klein gelowiges. Ek herhaal, waarom is julle oor klere bekommerd? Let goed op hoe die veldblomme groei. En dan Lukas 10 vers 33, oor 'n man wat gesien het. Maar ons ken die storie, né? Die gewonde lê langs die pad, beroof, bloeiend in die stof daar. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom. En toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. En dan staan daar verder, hy het na hom toe gegaan, sy wonde verbind en olyfolie en wyn daaroor gegiet, toe help hy hom op sy eie rydier, neem hom na 'n herberg en versorg hom daar. So daardie sien het hom beweeg.
Vriende, kom ons praat 'n bietjie oor hierdie dinge. Gisterand aan die einde het ons nou gesien, ek het net geraak daaraan in Matteus 25, as jy regtig teenwoordig is vir 'n ander mens, sê die Here Jesus, dan is jy teenwoordig vir my. Onthou julle? So die hele ding van teenwoordig wees in die oomblik is 'n groot ding. Dit gaan verder as teenwoordig vir 'n ander mens, ook deur die hele lewe, al die oomblikke. As 'n mens werklik teenwoordig is waar jy nou is jy op die plek waar die Here wil werk, want hy is die teenwoordige. Dit is 'n bietjie 'n groot geheimnisvolle gedagte, dit moet liewerste aan die hand van voorbeelde duidelik word, en dit sal hopelik vanaand gebeur. Kyk, want wat vat 'n mens weg uit die oomblik? Jou malende gedagtes. Carl Jung het gesê, die meeste van ons gedagtes is herhalend en onnodig. Daar is goeie gedagtes. As ek iets moet hanteer en ek werk vir my uit en ek bedink met my gedagtes hoe ek dit gaan doen en ek doen dit, dan is dit goed. Daarvoor het 'n mens gedagtes. Beplan voor jy doen. Maar as ek daai ding eers môre moet hanteer en ek weet nou al presies wat ek moet doen, maar dit draai die hele tyd in my kop en hou my weg van wat elders gebeur in my oomblikke. Ek sien nie wat ek kon gesien het nie en ek hoor nie wat ek kon gehoor het nie en so aan. Dan is daai gedagtes onnodig en eintlik skadelik. En so, vriende, vind ons seker ook vanaand hier in die stilte, 'n mens het maar baie gedagtes. Nou wat kan gebeur? Jy kan daarom 'n bietjie ontsnap, so 'n bietjie bevry word, al is dit net oomblikke, maar dit is dan kosbare oomblikke van die malende gedagtes. Kom ons dink aan voorbeelde. Jy loop in 'n winkelsentrum en loop iemand raak wat jy ken en julle staan vir 'n paar minute en gesels. Maar jy voel sommer, die lyf is hierso, en hy maak of hy met my praat, maar eintlik is hy nie hier nie. Hy is in sy kop elders, hy het 'n ander gedagte wat hom bekommer of wat ook al, hy is elders. Ons het nie regtig nou kontak nie. Teenoor, jy loop iemand raak, julle gesels 'n rukkie, en jy voel sommer, hierdie persoon het nou tyd vir my. Sy praat met my. Sy luister na my, daar's oogkontak. Daar is die vreugde van saam wees vir hierdie rukkie. Dis baie beter, nie waar nie? Want wat het toe gebeur in die tweede geval? Daar was nie toe die hele tyd ander gedagtes wat hierdie persoon van my weggeneem het nie. Daar was genoeg van teenwoordigheid dat ons kon kontak maak. Nog 'n voorbeeld. Ek kry die beste koppie koffie. Maar daar's goeters aan die gang in my kop of wat ook al. As ek hom opgedrink het, besef ek het nie geproe wat ek drink nie. Dit kon net sowel water gewees het. Dis wat ander gedagtes kan doen. Teenoor natuurlik regtig ingaan in jou mond en proe wat jy proe. Wat mos nou die Here se ding is, want ons lewe nie net vir plesier en geluk en lekker kry nie, maar die Here wil daarom hê dat ons met dankbaarheid sy gawes geniet. So dit is die Here se ding om behoorlik te proe. As ons nou kom na voorbeelde oor onsself, dan begin ek ook nou weer met dit wat in die mond gebeur. Meeste van ons eet te vinnig. Is dit nie so nie?
Hoekom gebeur dit? My seun is nou ingenieur, hulle kyk na prosesse. Hy sê nie, hy kan sien hoe werk die ding. Jy het jou mond vol kos, en jy begin dit net kou, maar jy is nou al so lus vir die volgende hapie, dat jy klaar jou vurk ook al vol kos het. Nou bring jy hom aan, nou moet hierdie hapie nie verder gekou word nie, hy moet nou gesluk word, want die volgende ene staan en klop aan die deur. En so gaan dit aan, die gevolg is, daar word te min gekou, te min geproe, let wel, want jy proe eintlik terwyl jy kou, en die gedagtes is waarskynlik maar elders, so jy verloor wat die kos jou ook wil gee. Hy wil nie net die liggaam voed nie, hy wil die siel ook voed met 'n bietjie genot. Of musiek. Wanneer luister ons musiek om te luister? Doelbewus. Ek het nou die 9 simfonieë van Beethoven 'n paar keer deurgeluister. Dan word dit vir jou al hoe mooier, hulle praat met jou. Maar dan moet daar nie te veel gemalende gedagtes in jou kop wees nie. Jy moet in staat wees om jou as dit ware so te laat meevoer deur die musiek. Is dit nie so in die Bambi? Goeie oefening. Ek is natuurlik eintlik nou besig om te sê, waar kan ons oefen? Want ek wil nie teorie praat oor mindfulness nie. Jy kan boeke daaroor skryf as jy wil, wat ek ook gedoen het. Maar dit is beter om te kyk na voorbeelde, want die ding kom nie reg met praat oor nie. Hy kom weg met klein 'n bietjie oefen van die begin af. So die eet en die musiek, en nou dit wat ek daar aan die begin op die skerm gehad het, die natuur. Kom ek noem net een voorbeeld. Ons kampeer met studente aan die Noordkus. Ek lees 'n boekie van Richard Foster oor die natuur. En ek gaan draf. Ek draf deur 'n bos daarso. En na die bos kom daar so 'n oop stuk veld. En daar staan in die 'n stuk veld een enkele boom. En toe ek so uit die bos uitkom in die oop veld, toe is dit nie net dat ek die boom sien nie. Die boom verskyn as dit ware aan my. En ek het 'n ervaring, want ek was toe nog nie gewoond aan hierdie goed nie. Ek het 'n ervaring, ek sien nie net 'n boom nie. Ek sien in die boom iets meer. En dis waarvan Jesus hier praat, nie waar nie? Let goed op, sê hy. Hy gebruik eers die woord kyk, as hy praat van kyk na die voëls. En dan gebruik hy 'n sterker Griekse woord vir mooi kyk, wat nou vertaal is in ons nuwe vertaling, let goed op. Hoe die veldblomme, dis klein blommetjies, dis nie 'n groot blom wat maklik jou aandag trek nie, is 'n kleintjie, jy moet goed oplet. Maar as jy mooi kyk, sal jy meer daar sien. Nie net die blom nie, jy sal sien, hy's regtig mooi. Nie net dat hy regtig mooi is nie, jy gaan met die hart begin sien, jy gaan iets sien van die Skepper wat hom gemaak het en onderhou, en jou ook so onderhou en versorg. Werklike sien is elke keer 'n bietjie meer as net sien met die oog. Die ware sien gebeur met die hart. So dis wat die natuur betref. En dan wat mense betref. Is dit nie mooi nie? Daardie storie oor die sentrum van die ding. Hulle het vir Jesus gevra, nou hoor hierso, after all is said and done, sê nou net vir ons, wat moet 'n mens doen? En dan vertel hy hierdie storie. Die Samaritaan, die gehate Samaritaan, sien. Daar was ook 'n priester en leviet, hulle is nou baie aanvaarbare mense. Hulle het ook gesien, maar daar was onmiddellik ander gedagtes ook, nou, dis 'n gevaarlike plek hierdie, of ek het 'n afspraak, wat ook al, en hulle loop verby.
Maar die Samaritaan sien nie net met die oë nie, maar met die hart. Kry innig jammer. En dit beweeg hom. En wat daar gebeur, is volgens Jesus 'n voorbeeld van wat is die eintlike ding. Ons was gisterand mos ook daar gewees. Dis sentraal. So mense, ons weet almal, luister is meer as net woorde hoor. Luister is die geheimnisvolle optel van nie-verbale kommunikasie saam met die woorde. Nie net die woorde wat gesê word nie, maar hoe die persoon hulle sê, hoe sy lyf saam praat, om regtig te hoor, wat word hier gevoel, sodat ek kan verstaan. Baie maal is die woorde eintlik so 'n halwe bedekking. Dit klink of die persoon so 'n bietjie probleme het by die werk, maar dit is nog glad nie erg nie. Maar as jy oplet vir die lyftaal, dan sien jy nee, hier is pyn, groot pyn. Dan verstaan 'n mens. En vriende, dit is nou alles die Here se dinge. Julle hoor my tog, elke voorbeeld kom uit by die Here. En veral hierdie. So ons kan nog voorbeelde noem, maar ons kan ook veel voorbeelde laat gebeur. Kom ons doen 2 klein oefeningkies hier in die kerk. Ek gaan jou vra om eers, ek sê net, dat jy so lank weet, om eers net rustig te raak weer met jou asem. En dan gaan ek jou vra om na iets te kyk. En dan gaan ek jou vra om na nog iets te kyk. En die bedoeling is nie 'n analise nie. Die bedoeling is kyk en kyk, wil hy praat met jou. Raak dit jou op 'n manier? Wat laat dit jou voel? Dis die bedoeling, die kyk met die hart. Nou ja, kom vir 'n rukkie. Kom ons bring net miskien is dit maar maklikste met die oë toe, maar dit hoef nie. Kom ons bring net die aandag na ons asem so vir 'n minuut of 2. Net waarneem wat gebeur. Waar beweeg dit? Voel ek die instroming van die lug? Alles wat ek kan voel. En nou wil ek jou vra, neem jou regterhand of as jy links is, jou linkerhand. En tel jou hand so 'n bietjie op dat jy mooi kan kyk na die bokant van die hand. En kyk eers vir 'n ruk so met oog en hart daarna. En dan draai jy hom om en kyk na die onderkant, die binnekant van die hand. En kyk net wat jy voel.
Nog so 'n bietjie, kyk weer, maak oop vir wat gebeur. En nou 'n volgende ene. Daar is hout in sig van waar jy sit. Kies vir jou 'n kolletjie hout en laat jou oog en hart 'n rukkie daarop rus. Ek Ons bid saam.
Here, dankie dat U ons omring met soveel rykdom. Dat elke oomblik die potensiaal het om vol te wees. Ons vra, leer ons lewe, Here, leer ons oop wees vir die oomblik. Want dis U wat daar is. Ons vra, maak ons oop vir die skepping, vir die werke van U hande. Maak ons oop vir mense. Maak ons ook oop vir wat binne in ons harte aangaan, sodat ons met U kan praat uit die hart uit. Ons vra, Here, leer ons leef in die hier en nou. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Die magtige teenwoordigheid van die Here is rondom jou, onder jou, voor jou. Dankie Here dat ons in U naam dit kan glo. Amen. Nou ja, vriende, dankie vir die saamwees. Kom ons kry mekaar hier by die kuierplek.